maats. Vandag leer ons van Hanna. Hanna en Elkana is baie lank getroud. Maar hulle het nie kinders nie. Hanna wil bitter graag 'n baba hê. Sy bid en huil baie en sê dikwels: "Ek wens tog so vir 'n skatlike ou babietjie." Hanna gee nie moed op nie. Sy hou aan om te bid en sy hou aan om te pleit. Hanna se grootste wens word waar. Hanna en Elkana word geseën met 'n baba seentjie. Dit is so 'n wonderlike dag. Die baba se naam is Samuel. Hy is die groot geskenk waarvoor Hanna so baie gebid het. Sy en haar man is dankbaar en baie baie gelukkig. Kom ons kyk na hierdie woorde. Hanna, lank, getroud, baba, bid, huil, geskenk, man, dankbaar, gelukkig. Bye maats, kom kuier weer by ons in Ligland.